Goeiemôre geliefdes, kom ons staan en dan sing ons die Onse Vader. So spreek die Here, staan op die weë en kyk en vra na die ou paaie, waar tog die goeie weg is, en wandel daarin, en julle sal rus vind vir julle siel. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, kom ons sing Gesang 21. Ons sing daar verse 1, 2 en 3 tot eer van die Heer.
Geliefdes, na die wet dan sing ons Psalm 130 vers 1 en dan die tweede vers, Psalm 130, net na die geloofsbelijdenis. Geliefdes, so maar die lees van die wet, dan veral vanmôre waar ons gaan praat, ons dankie sê, soos ons hierdie hele week, hierdie Pinksterweek, dankie gesê, dankie aan die Here sê vir ons rus, die rus wat hy vir ons gee. En daarom weet ons ook, God se rus op die 7de dag is die bron, is die oorsprong van ons rus. God se rus is ook ons rus. As ons vanmôre ook hier gaan lees, die wet gaan lees en so van ons sondes hoor, dan wil die Gees vir my en jou dring na Jesus Christus. Jesus Christus wat vir ons vergifnis gee. Dan kry ons ook sodoende siele rus. Kom ons luister so vanmôre ook na die wet van die Here, soos dit vir ons opgeteken staan hier in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ons hoor daar uit Hebreërs 4 vers 13, ons gaan vanmôre juis Hebreërs 4 lees. Ons hoor daar, terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het, wat deur die hemele deurgegaan het,
naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Hierdie belydenis, die belydenis dat hy ons enigste verlosser en saligmaker is, dat hy vir ons sondes aan die kruis gesterf het. Met hierdie wete, hierdie sekerheid, kom ons spreek ook die 12 artikels in die hart. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Geliefdes, vanmôre luister ons na die woord van die Here uit die Nuwe Testament, daaruit Hebreërs 4. Hebreërs 4. Ek wil tog vra dat jy ook maar net daar na Psalm 95 ook sal blaai en daar 'n plekkie hou. Ons gaan net ook daaroor iets sê, daar lees en iets sê. Psalm 95. Voor ons lees, kom ons bid eers saam. Here God, dankie dat U deur die genade vir ons ook vanmôre hier bring, as 'n gemeente. Hier waar ons gaan luister na U woord. Maar Here, waar ons ook die wonderlike voorreg het om saam aan die nagmaaltafel te gaan aansit. Om die verlossing van ons Here Jesus Christus te vier. Ja, Here, en op grond hiervan kan ons vanmôre ook met vrymoedigheid hier in die huis wees. Dit alles deur die werk van ons verlosser. Dit alles deur die genade van U, o Vader, U wat U oor ons ontferm. En dankie daarvoor. Dankie ook vir hierdie week van Pinksterdienste, wat ons hier kon by mekaar kom. Here, en waar ons tema kon wees, die dank, die Heilige Gees wat vir ons tot dankbaarheid lei, tot dankbaarheid dring. En so is ons vanmôre ook hier in die diepste dankbaarheid.
Met die wete dat ons so diep van U afhanklik is. Dat ons nie sonder U kan in hierdie lewe, dat ons nie sonder U wil in hierdie lewe. Ja, Here, met die besef ook dat hierdie gemeente nie kan bestaan sonder U. Dat elkeen van ons niks kan doen, nie kan bestaan sonder U. En so, Here, stap U 'n pad met elkeen van ons in hierdie lewe, met sy opdraandes en sy gelyktes en afdraandes. Maar dis U wat vir ons vashou. Dis U wat vir ons op baie plekke, rowwe terreine ook dra, Here. En daarom wil ons vra ook hulle wat siek is. Hulle wat moontlik vanmôre ook hier staan met 'n bekommernis in die hart. Oor 'n siekte of ander bekommernisse het, dan bid ons om U genade. Dat U werklik sal help, Here, en krag sal gee, moed sal gee, sal vertroos. Ons bid, Here, dat U vanmôre hier met ons sal wees. Deur die woord en gees, so ook in elkeen van ons harte sal wees. Ja, Here, sodat die lig in ons harte opkom, die môre ster. Dankie. Ons loof en prys U in Jesus naam. Amen. Geliefdes, hoekom ek vir U gevra het om ook daar na Psalm 95 te kyk. Ek het al in die verlede vir U gesê, ook die Hebreërskrywer bring Ou en Nuwe Testament so bymekaar op 'n baie kunstige wyse. Wonderlik. En so as 'n mens Hebreërs 4 gaan lees op verskeie plekke, dan verwys hy na gedeeltes in die Ou Testament. En veral verwys hy dan nou hier wat ons raakloop in Hebreërs 4, wat hy verwys na Psalm 95. Maar as jy nou weer na Psalm 95 gaan kyk, dit lees, dan word daar na gebeure in die Ou Testament verwys, daar in die woestyn byvoorbeeld, wat met die volk gebeur het. So ons gaan net eers bietjie daar lees, dat jy net daar die agtergrond het as ons dan nou hierdie Hebreërs 4 lees. Kyk net saam met my daar Psalm 95. As hy daar in vers 8 sê, Psalm 95 vers 8, verhard julle hart nie soos by Meriba, soos op die dag van Massa in die woestyn nie. Daar verwys hy na Eksodus 17. Daaroor gaan ons nou 'n bietjie praat. Eksodus 17 verwys hy daar. Waar julle vaders my versoek het, as 'n mens daar gaan kyk, dan sien jy daar's 'n verwysing na Numeri 14, dit gebeur daar. Waar julle vaders my versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werk gesien het. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hulle is 'n volk met 'n dwaalende hart en hulle ken my weë nie. Sodat ek in my toorn gesweer het, waarlik, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Hierdie rus natuurlik die beloofde land Kanaan. Goed, as ons nou terugblaai daarna Hebreërs of aanblaai na Hebreërs 4 toe, gaan ek nou maar net vandag vir julle vertel wat ons nou hier gelees het. Hier in vers 8, as hy nou van Meriba en Massa praat, soos ek sê, vir 'n heenwysing na Eksodus 17. As jy daar gaan lees, sal jy sien die volk het gemurmureer, soos hulle maar baie keer gedoen het oor water. Hulle het nie water. Hulle was selfs bereid, Moses, as jy daar lees, hy sê dit skeel hulle veel of hulle steenig my. So erg as hierdie volk in opstand. En dan op bevel van die Here moet hy die rots slaan en dan kom maar water uit vir die volk. En daarom
word die plek aan Massa en Meriba genoem op grond van die twis, vanweë die twis, en dat hy die Here versoek het. En as jy daar in vers 9 in Psalm 95 gekyk het, maar ek sê dit verwys na Numeri 14, dis waar hulle weer gedreig het om in Joshua en Caleb te stenig. Hulle was gereed om dit te doen. Dis na die verslag, nou onthou jy, Joshua en Caleb baie positief, hulle moet ingaan in Kanaan, alhoewel daar reuse is, hulle is nie bang nie, en dan die ander 10 bespieders wat die volk negatief beïnvloed en sê maar ons het gevoel so springkane teen hierdie groot reuse. En daar het die Here 'n straf uitgespreek, as jy gaan kyk Numeri 14 vers 22. Hy sê vir hulle, julle het al hierdie heerlikheid van my gesien en al hierdie tekens daar in Egipte en in die woestyn het julle al hierdie goed gesien. En nogtans, en ek haal aan, my 10 maal versoek en na my stem nie geluister. Nou 10 maal, nie letterlik 10 maal nie, baie keer natuurlik. En dan sê hy vir hierdie volk, hulle sal die land nie sien wat ek aan hulle vaders met 'n eed beloof het nie. Almal wat my verag het, sal dit nie sien nie. Almal 20 jaar en ouer. En almal 20 jaar en ouer sou sterf in die woestyn en nie die land Kanaan binne gaan. Dit natuurlik nie gegeld vir Joshua en Caleb wat gelowig gebly het en geglo het aan die Here. My broer en suster, net in opsig van dit dan, voor ek daar gaan lees uit Hebreërs, wat die Here besluit, het hy besluit. Hy verander nie. Dit het so gebeur, daardie mense het in die woestyn omgekom. Hulle het nie die land van rus binne gegaan nie. Hulle het die beloofde land nie binne gegaan nie. Hulle het daar in die woestyn gesterf. Kom ons lees nou saam daar uit Hebreërs 4 met hierdie agtergrond. Laat ons dan vrees terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog stand hou. Dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle. Maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Want ons wat geglo het, gaan die rus in, soos hy gesê het. Daarom het ek in my toren gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Alhoewel sy werke van die grondlegging van die wêreld af volbring is. Want hy het eers van die 7de dag so gespreek, en God het op die 7de dag van al sy werke gerus. En nou hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Terwyl dit dan so is, dat sommige daar ingaan, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het. Bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag, as hy soveel later deur Dawid spreek, soos gesê is, vandag, as julle my stem hoor, verhard julle harte nie. Want as Joshua aan hulle rus gegee het, sou hy nie van 'n ander dag daarna spreek nie. Daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke soos God van sy. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard, en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot vir die oë van hom met wie ons te doen het. Vers 14, terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons,
maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind en op die regte tyd gehelp te word. Tot sover. Geliefdes, daardie vers 3. Want ons wat geglo het, gaan die rus in. En ons kan ook vers 11 daar saam lees, laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. My broer en suster, dan met die tema so deel van die Pinksterreeks, ons dank God vir ons rus. En ons het net nou gesê, God se rus is ook ons rus. My broer en suster, God, ons Skepper, het alles volmaak geskaap in 6 dae. 6 dae het hy dit voltooi. Dit alles natuurlik deur sy almag en sy alwysheid. Op daardie 7de dag het hy gerus van sy werke, dit wat hy gemaak het, en die 7de dag het hy toe alles, daardie dag ook geseën, die 7de dag, en dit geheilig. Hy het dit vir sy diens van die ander dae, met ander woorde, afgesonder. En hy kom so na al sy skepingswerk, kon hy sê, daar in Genesis 1 vers 31, dit was baie goed. En dis in hierdie goddelike welbehae, wat hy van sy skepingswerk dan ook kon rus. En nou moet ons ook mooi verstaan, dit beteken nie, dat hy met die onderhouding van en die heerskappy oor alles opgehou het. Hy beskik steeds, hy is steeds in beheer, hy hou steeds alles in stand. Maar op hierdie rusdag wil die Here ook hê dat sy kinders van hulle daaglikse werk moet rus. Ja, en ons kan sê, en hy gee vir ons nagrus, hoe wonderlik, hierdie God wat ons so genadig is, ons kry 'n nagrus, ons kan slaap, om van ons liggaamlike moegheid ook te rus. En dit is ook so, en God het ook daaraan gedink, die mens kan nie maar net aanhou en aanhou werk nie, ons sal onsself uitbrand. En daarom is genoegsame slaap ook noodsaaklik vir ons gesondheid. Ek weet, iemand het een keer vertel daar, en ek praat nou onder korreksie, ek dink dit was Japan, waar hulle besluit het, hulle gaan nou hierdie 7de dag wegvat, die mense moet op die 7de dag ook gaan werk, want hulle wil die produktiwiteit opstoot. Maar na 'n sekere tyd, 'n goeie tyd, het hulle gesien, dat daardie produktiwiteit heeltemal afgeneem het, en toe het hulle maar weer die 7de dag ingebring as 'n rusdag. Aan die ander kant is daar ook 'n waarskuwing aan die luiaard, wat natuurlik net wil slaap, net wil rus, en nie regtig wil werk nie. Ek ken dit baie goed daar uit Spreuke 6 vers 9, hoe lank luiaard sal jy bly lê, wanneer sal jy opstaan uit jou slaap, nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie sluimer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus, en so kom dan jou armoede. Met ander woorde, my broer en suster, die rus is nodig, maar ons moet nie rus misbruik nie. Die Here gee vir ons genoeg rustyd, hy gaan vir ons ook ontspanning. Maar die rus op 'n Sondag het veel groter betekenis om maar net van die fisiese te rus. Dit ook, soos ons nou gesê het.
Maar dit is baie meer, soveel groter. Die Heidelbergse Katekisme Sondag 38 sê vir ons daar in die vraag, vra hy, wat gebied God in die 4de gebod? Antwoord, ten eerste na die kerkdiens of die predikamp en die skole. Dan praat hy van sondagskool, sondagskool vir ons onderrig, onderhou moet word. En dat ek veral op die Sabbat, dit is op die rustdag, met die gemeente van God ywerig moet opkom en die woord van God te hoor, die sakramente te gebruik, God die Here openlik aan te roep en aan die armes Christelike liefdesgawes te bring. En nou sê hy ten tweede, dat ek al die dae van my lewe van my bose werke moet rus. Die Here deur sy Gees in my moet laat werk en so die ewige Sabbat in hierdie lewe begin. So jy sien, baie meer as wat ons maar net dink, ek werk nou nie en ek rus maar bietjie by die huis en volgende week gaan ek maar weer aan. Hierdie Hebreërs skrywer het juis hier in Hebreërs 4 gepraat, daar in vers 4, juis van die Sabbatsrus. Die rus wat simbool is van God se rus op die 7de dag. En daarom op die Sondag bring ons al die eer en die lof en die dank aan die Here vir sy ganse skepping, vir sy werk, vir sy almag, sy majesteit. Ons kom buig op hierdie rustdag voor die heilige God. Heilige God wat hierdie rustdag geheilig het, dit geseën het. Daarom my broer en suster, en dit baie duidelik hier in die Heidelbergse Katekisme vanmôre gehoor, belangrik om hierdie dag te vier, deur na die huis van die Here op te gaan, na die woning van die Here op te gaan. Na die erediens wat ons juist die verbondsonderrig het. En hier in die gemeenskap van gelowiges, dan loof en aanbid ons die Here en ons luister na sy gesaghebende woord, die Heilige Skrif. Ons kry geleentheid hier om die sakramente, die doop en die nagmaal hier in die huis van die Here te bedien. Hier in die huis van die Here kry ons die geleentheid om ons offergawes as deel van ons dankbaarheid aan die Here te bring oor sy goedheid, sy nimmer eindigende versorging. Maar op so 'n manier probeer ons ook die huis van die Here daardie versorging bring. So sien ons ook om, so moet ons omsien, ook in barmhartigheid na die nood van ons mens. Ons hunker na sielerus. En elke Sondag vier ons die opstanding en die oorwinning van ons Here Jesus Christus en sy verlossing bring vir ons 'n vrede, 'n berusting in die hart om te weet dat ek deur die soendood van Jesus Christus die ewige hemelse heerlikheid beerwe. Dit bring vir my daar die wonderlike sekerheid van eendag wanneer Jesus Christus weerkom, dat ek sal opstaan uit die dood. Dat ek dan die nuwe Jerusalem kan binnegaan as 'n ewige tuiste van rus en vrede. En wonderlik, ek en jy kan nou reeds, ons moet nou reeds met hierdie vrede en rus in die hart van ons verlosser deur Christus, moet ons nou reeds hier lewe. Daarom my broer en suster, is die Heilige Gees onverpoos besig met elkeen van ons, in elke hart, om ons gereed te maak om hierdie hemelse rus wat ons beloof is in te gaan. My broer en suster, baie duidelik vanmôre hier uit Hebreërs 4 gelees, dat die ongehoorsame is, hulle wat die verlossing van Jesus Christus nie aanneem nie in die rus sal ingaan nie. Daar in Johannes 3 vers 36 hoor ons baie duidelik, hy wat in die Seun glo het die ewige lewe, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom.
Niemand sal hierdie waarheid kan verander nie. Om maar weer te weet, so baie mense vandag dink maar dis 'n ou speelietjie. As ons hierdie gedeelte gaan lees, besef ons weer, dis 'n baie ernstige saak. Dis nie 'n saak om ligtelik op te neem, 'n saak om maar uit te stel vir eendag. Daarom hierdie belangrike vermaaning, hierdie oproep vers 7. Vandag, as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. Vandag. Nie môre nie, oormôre nie. 'n belangrike oproep om nie in die genade van God te veragter, soos dit vir ons daar in die eerste vers opgeteken staan nie. My broer en suster, 'n baie belangrike saak, ernstige oproep tot bekering. Geen uitstel, vandag. En die wat tydens die woestyn tog, en ons het dit net vir mekaar gesê, hulle so in hulle opstand verhard het, hulle het gesterf. Hulle het daar in die woestyn gesterf. En hulle het nie daar die rus van die beloofde land binne gegaan nie. En God wat sy woord gehou het, dit het gebeur. Net so my broer en susters, sal hulle wat hulle harte teen God, teen Christus en sy verlossing verhard, ook nie die hemelse rus binne gaan. Om die waarheid te hoor, hulle sal die ewige verdoemenis binne gaan. Vers 12. En God is die alwetende, vir wie niks verborge is nie. Baie duidelik word dit hier vir ons gesê, hy ken die oorlegginge en die gedagtes van elke mens se hart. En niemand sal hom om die bos kan lei nie. Vers 12. Om dit te hoor, die erns daarvan weer ter harte te neem. Sy woord is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Daarom my broer en suster, wie die onfeilbare woord van God nie aanneem, wie die evangelie van verlossing in Jesus Christus nie aanneem nie gehoorsaam nie, sal met God se oordeel te doen kry. En niemand het 'n verskoning nie. Niemand. So hoor jy baie die woord gehoor, maar dit nie aangeneem nie. En daarom vanmôre hier aan die nagmaaltafel kom buig ons in dank, in lof, in vreugde om die verlossing van Jesus Christus. Het gaan om Jesus Christus as verlosser en saligmaker. Hy wat sy kosbare bloed vir my en jou daar aan die kruis gestort het, sodat ons hier die ewige hemelse rus kan ingaan. En die wonderlike, my broer en suster, niemand, niks, kan hier die verlossing, hier die ewige rus dan wegneem van ons nie. Want soos ons hoor in 1 Petrus 1 vers 5, dit word in die krag van God bewaar. Deur Christus het ons die vrymoedigheid om die troon van genade te nader, soos dit daar in vers 16, Hebreërs 4 vers 16 staan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Hoe wonderlik. Gemeente, elke gelowige, wat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid val nie. Amen. Kom ons bid saam. Here God, deur die eeue, ook beleef ons dit in ons dag, dat soveel ongehoorsaam is aan die woord, ongehoorsaam is aan die evangelie van verlossing. Dit hoor maar nie ter harte neem, daar geen bekering plaasvind.
Here, op ons wat bekeer is, rus ook die onus om ook tot daaglikse bekering voor U te buig. Om die Heilige Gees ook te bid, om daaglikse heilig maak. Dankie Here vir U genade, dat daar vir ons geleentheid is, om die rus binne te gaan. En dit nie uit onsself nie, dit alleen deur ons Here Jesus Christus. Dankie vir sy oorwinning. Ons loof en prys U in sy naam. Amen. Geliefdes, ek hou nou vir julle voor die formulier vir die bediening van die Heilige Nagmaal. Die instelling van die nagmaal en die Heilige Nagmaal is deur ons Here Jesus self ingestel. En Paulus sê juis daar in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26 sê hy, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit, so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Die wese van die nagmaal, dis in die eerste plek 'n verbondsmaaltyd. Hier word die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens weer bevestig. As verbondsmaaltyd het dit ook die volgende betekenisse. Die nagmaal is 'n gedagtenismaaltyd. Die Here het by die instelling daarvan gesê, doen dit tot my gedagtenis. By die gebruik van die brood en die wyn, roep die gemeente om die hele lydensweg van Jesus Christus voor die Gees. Hoe hy sy lewe gegee het, hoe hy die lydingsbeker leeg gedrink het, hoe hy van God verlate was, en uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? Sodat ek en jy nooit deur God verlaat sou word, en hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval, gesterf het. Die nagmaal is 'n waarborg, so seker as wat hierdie brood voor ons oë gebreek, en hierdie beker aan ons gegee word, en ons het met die mond eet en drink. So seker het ons deel aan Christus se sterwe en sy opstanding. Die nagmaal is ook 'n gemeenskapsmaaltyd. In die nagmaal vier ons die gemeenskap met die Here Jesus en met mekaar. Die nagmaal verbind ons met sy dood en help ons om in gemeenskap met hom te lewe. Deur die Heilige Gees is Christus in die nagmaal by ons teenwoordig. Verder word ons deur die Gees ook met mekaar as lede van een liggaam in broederlike liefde verbind. Omdat dit een brood is ons almal een liggaam, want ons het almal deel aan een brood. Die nagmaal is 'n verwagtingsmaaltyd. Ons verkondig by die nagmaal ook ons toekomsverwagting. Ons het in die feesmaal die versekering dat die Here Jesus een met ons is. Tog sien ons as bruidskerk ook uit na sy wederkoms. Ons verkondig daarmee die dood van die Here totdat hy weer kom. In die nagmaal verlang die gemeente as bruid van Christus na die bruilofsmaaltyd van die Lam. Die nagmaal is 'n vreugdefees. In die nagmaal spreek die tekens van brood en wyn wel van die lyding en sterwe van Christus. Nogtans staan die nagmaalsviering nie in die teken van rou en droefheid nie. Dis 'n vreugdefees, want die Heiland bevestig hier op besondere wyse die vrugte van sy lyding,
sterwe en opstanding aan sy gemeente. Ten slotte is die nagmaal 'n dankbaarheidsmaaltyd. By die gebruik van die tekens dank ons Christus met ons hele wese. Dis ook ons ernstige voorneme om my dankbaarheid ons lewens opnuut aan God te wy. Ons doen dit met 'n opregte liefde vir hom en ons naaste. Die boodskap en die vrug van die nagmaal. Christus het ons beveel om die nagmaal te vier. Wanneer ons dit doen, verseker die Heilige Gees ons van twee uitsonderlike waarhede. Jesus Christus het vir ons sondes gesterf, en in die geloof word ons so met hom verenig asof ons self alles gelei het en die skuld voor God ten volle betaal het. Verder voed Christus deur die nagmaal ons siele vir die ewige lewe. Die voorbereiding vir die nagmaal, aangesien ons begeer om die seën van die nagmaal te ontvang, is dit nodig dat elkeen homself vooraf eerlik sal ondersoek, sodat hy nie 'n oordeel oor homself eet en drink. Ons word opgeroep om ernstig na te dink oor alle sondes wat ons met gedagtes, woorde of dade gedoen het. Daar is ook die sondes van versuim, waar ons nagelaat het om die wil van die Here te doen. Hierdie selfondersoek moet ons bring tot 'n opregte berou voor die Here. Ons moet opreg glo dat al ons sondes op grond van die soenverdienste van Jesus Christus vergewe is, en dat hy alle sondes wat nog teen ons sin en ons oorgebly het, met sy lyding en sterwe bedek. Ons moet ons ernstig voorneem om voortaan met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys, deur in ware liefde tot hom en ons naaste te leef. Dan moet by ons 'n ernstige begeerte wees dat die Here ons geloof by hierdie nagmaal sal versterk. My broer en suster, mag die almagtige, barmhartige God en Vader van ons Here Jesus Christus deur sy Heilige Gees vir my en jou ook daartoe help. Amen. Geliefdes, gesang 308. Ons sing daar verse 2 en 4. Ons sing ook daar van die rus wat ons kry deur Jesus Christus, wat dit vir ons bring, die hemelse rus wat ons toekomsverwagting is. Kom ons sing Gesang 308 vers 2 en 4 tot eer van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus,
Die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met u almal. Amen.